Hemelse Vader, U is welkom in ons midde. Heilige Gees, ons bid dat U die boodskap sal neem en alle beperkte menslike wysheid sal uitfiltreer. Sodat slegs God se waarheid sal bly. Ons bid dat U vanoggend in alles wat ons doen en sê verheerlik sal word. Amen. Vir die mense wat my nie ken nie, ek is Engels, my ouers kom van Engeland. My vrou, wat daar so achter sit, het my geleer om Afrikaans te praat. So as ek die taal verkracht so bekie, verskoon my, en laat die Heilige Gees die vertalingswerk doen, en nie ek en nie. Op school het ons in grammatica geleer van die drie tydsbegrippe. Hoe om een specifieke tyd en situasie die taal te communikeer. As ek sê, dit het verlede week gereen, dan sal allemaal verstaan wat ek bedoel. Want dit het gebeur, ons het allemaal sopnat gereen, en allemaal ken die Kaapse winterklimaat. Allemaal weet van die voordeel van reen, en dit maak die grond nat, sodat plante kan groei, hulle kan blom en hulle vrugte dra. Dit is een voorbeeld van verlede tyd. As ek sê, dit is sonnig buite, weet almal dat ek praat in die teenwoordige tyd, want ons beleef dit op die oomblik. Dit kon dalk vroeër bewolk wees en dit gaan seker later reën. Maar op die oomblik skyn die son. Dit is 'n voorbeeld van die teenwoordige tyd. As ek sê dit gaan volgende week reën, soos die voorspellers sê, is daar 'n goeie kans volgens die weervoorspelling dat dit gaan reën. Dit is immers winter in die Kaap. Hallo. Dit is 'n voorbeeld van die toekomstige tyd. So ons het drie basisse tye: verlede, teenwoordige en toekomstige. Weet julle dat elke mens van drie dele bestaan? Ons het 'n gees, ons het 'n siel en ons het 'n liggaam. Weer die nommer drie. Ons gees is deur God in ons geplaas. En het sê daar so in Prediker 12 vers 7, sê dit en die stof na die aarde terugkeer, soos dit gewees het, en die gees na God terugkeer, wat dit gegee het. Ons gees is onsterflik, en sal nog voortgaan om te bestaan as ons liggame sterf, of dit nou in die hel is, met die afwesigheid van God, of dit in die hemel is, in Godse teenwoordigheid. Ons siel is die plek waar ons persoonlikhede, intellek, wil en emosies is. Ons siel maak ons uniek. Almal se siel is anders. Ons liggame kan basies dieselfde lyk. Ons het almal een kop, twee oë, een mond ensovoorts. En in die geval van tweelinge, soos ons Mali en Lindy Scanlon ken, kan twee mense feitelik identies lyk. Maar wanneer dit tot by siele kom, is elke siel uniek en spesiaal. Ons liggaam is die laaste deel van ons wese. Dit bestaan uit vlees en been. Ons het organe, 'n senuweestelsel, 'n brein. Die liggaam laat ons toe om dinge te doen. Om van plek te beweeg en om dinge te doen wat ons siel wil hê ons moet doen. Ons liggaam het kos,
water, slaap en oefening nodig om te funksioneer. As ons dit nie, as ons nie die hierdie noodsaaklikhede kry nie, begin ons ly. En as ons voortgaan sonder om die liggame se behoeftes te voorsien, sal die liggaam sterf. Die liggaam is kwesbaar vir siektes. Ons hoor die loopneus en die hoes en die verkoue en alles. En die liggaam raak oud en kan nie meer veel as 80 of 90 jaar hou leef nie. Julle mag dalk vra met al die feite, die drie tydsbegrippe, die drie dele van ons liggaam, wat het dit te doen met vandag se boodskap? Die verlossing in drie dele. Vanoggend wil ek met julle deel hoe die drie tydsbegrippe, die drie dele van die menslike wese en die drie dele van God se verlossingsplan, dit is regverdigmaking, heiligmaking en verheerliking aan mekaar gekoppel is. God se verlossingsplan word prachtig uitgelê deur Paulus se brief aan die Romeine. As julle vandag julle Bybels het, kan julle saamvolg en die dele en verse later in julle eie Bybelstudie bestudeer. Kom ons begin in Romeine 4 en lees van die eerste deel van God se plan vir verlossing. En dit is regverdigmaking. Romeine 4 vers 1 tot 5 sê die volgende. Wat sal ons dan sê? Het Abraham ons vader na die vlees verkry? Want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om te droom, maar nie teenoor God nie. Want wat sê die geskrif? Abraham het in God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken, maar aan hom wat werk, word die loon nie na guns toegereken nie, maar na verdienste. Aan hom echter wat nie werk nie, maar glo in hom wat die goddelose geregverdig, word sy geloof tot geregtigheid gereken. Regverdigmaking beteken dat God vir ons 'n regverdige status gee wat gebaseer is op die werk van Christus. Met ander woorde, 'n ander het in ons plek gesterf. 'N ander het aan ons behoefte voldoen. Ons kon dit nie self doen nie. Dit maak nie saak of ons uiterlik 'n morele of 'n goeie lewe lei nie. Elke Sondag kerk bywoon, gebede sê voor ons gaan slaap, geld gee aan die sending of 'n opstandige, rukkelose lewe as 'n rowe, 'n dwelmverslaafde of swendelaar lei of selfs erger, 'n politikus. Een is nie beter as die ander nie. Almal, albei is skuldig. Die enigste manier waarop geregtigheid verkry kan word, is om God se gawe in Jesus Christus te aanvaar. Dit is regverdigmaking en dit het te doen met die gees van die mens. Dit was altyd God se manier om met die gees te begin. Dit is die diepste deel van die mens en wat God doen, is om sy heilige gees in die gees van die mens te plant. Dit gee ons geregtigheid, regstaande voor God. Regverdigmaking is permanent onveranderlik. Dit is veel meer as net vergifnis van sondes. Baie van ons beskou dit so. Dit is die staan voor God asof ons nooit gesondig het nie. Dit is Christus se geregtigheid wat vir ons toegereken word. Ons word gekrediteer met Christus se geregtigheid en wanneer dit gebeur, word ons verlos
van die straf vir die sonde. Nou van die drie tydsbegrippe waaraan gepraat het, verlede, teenwoordige en toekomstige, watter een is permanent, vast en volbring? Dit is die verlede. Ja. 2000 jaar gelede is dit volbring. Toe Jesus op die kruis hang, net voordat hy sy gees opgegee het en gesterf het, het hy gesê, dit is volbring. Dit staan so in Johannes 19 vers 30. Godse plan vir die regverdigmaking van ons gees is volbring. Dit is voltooi en het reeds gebeur. Dit kan nie verander of verdwyn nie. Ongelukkig stop baie Christene net daar. Hulle dink dat die enigste rede vir verlossing is om die hel vry te spring en in die hemel te kom. Die menslike lewe is meer as net gees, maar dit is ook die siel en die liggaam. In Romeine 5, daar sê, leer Paulus ons hoe God werk om ons siele te red en te verlos. Ons siele is ons verstand, ons emoties en wil. Die siel van die mens met ons verstand, ons emoties en ons wil is allemaal onder die heerskappy van die sonde. Ons siel regeer ons. Die lewe van Adam, wat ons geërf het, beheer ons met al sy selfgesentreerde eienskappe. Romeine 5 vers 12 en 17 en 18 sê, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Want as ten volgende van die misdaad van die een die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang, in die lewe heers deur die een, Jesus Christus. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het, is so ook is dit deur een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Dit is heeltemal moontlik om deur die lewe te gaan deur God se reg en om God se regverdigmaking te bestaan, maar steeds onder die slawerny en die heerskappy van sonde te wees. Alhoewel ons lot in Christus verseker is, is ons ervaring dat ons steeds baie keer onder die beheer van die bose is, soos voordat ons Christene geword het. Dit is die ongelukkige ervaring van sogenaamde rollercoaster Christians. En die dieptes van wanhoop wanneer ons in die onweerstaanbare slawerny van sonde en heerskappy en selfsug en selfgesentreerdheid ervaar. God wil hê dat ons moet ontdek dat in Jesus Christus die hele probleem opgelos is. Hy wil sê dat ons vry kan wees van die heerskappy van die sonde, want ons is klaar vry van die straf van die sonde. God se plan vir ons siel word heiligmaking genoem. Paulus verduidelik in Romeine 5 heiligmaking om die drie dele van die mens, die ou mens in Adam en die nuwe mens in Christus, te vergelyk met mekaar. As ons in Adam is, doen ons natuurlike dinge op grond van die lewe en die natuur wat ons van Adam geërf het.
ons handel so. Ons hoef dit nie te probeer doen nie, dit kom van natuur. Ons het nie een oggend wakker geword en besluit ons gaan nou kwaad doen. Ons het nie een nuwe jaar se voorneme gemaak om nooit weer goed te doen nie. Dit kom van natuur. Dit wys die lewe wat ons was voor ons weergebote, die lewe in Adam. Wanneer ons in Christen word, doen iets God, iets aan die ou lewe in Adam. Hy sny ons af van die lewe in Adam. Ons is nie meer aan die gevalle Adam gekoppel nie. Ons lewe is nou aan die opgestaande Christusse lewe gekoppel. Net soos ons die geërfde geaardheid en lewe in Adam uitgeleef het, het God dit moontlik gemaak dat ons nou die geërfde lewe van die opgestaande Christus kan uitleef. In die verlede het ons lewe net nederlaag, ellende, hartseer, slawerny en blindheid bestaan, getoon. Maar nou kan ons lewe oorwinning, glorie, seën, vrede en vreugde in Christus toon. Hierdie nuwe lewe is nie net vir een dag in die toekoms. Of een dag wanneer ons hemel toe gaan. Maar vir die teenwoordige tyd. Vir die nou. Want dit is bedoel vir ons siel. Wanneer ons hierdie waarheid ontdek, sal dit baie maklik wees om in Christus goed te wees, soos dit was om sleg te wees in Adam. Dit is so natuurlik. Dit sal ons in rukkie neem om dit in die praktyk reg te kry en ons sal sukkel, maar ontdek dat daar sonde ons regeer net tot die dood. Christus oor ons regeer tot die lewe. Ons kan oorwinning in Christus ervaar waar ons in Adam slegs nederlaag kon ervaar. Romeine 5 vers 1 sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Let op hoe Paulus praat van die regverdigmaking in die verlede tyd en wat ons nou het in die teenwoordige tyd. Sien julle dit? Romeine 6 wys ons hoe ons Godse werk van heiligmaking kan ervaar. Paulus vertel ons dat Jesus Christus nie net vir ons gesterf het nie, maar dat ons saam met hom gesterf het. Romeine 6 vers 3 tot 6 sê, of weet julle nie dat ons almal wat in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van Vader, ons so ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saamgegroei het deur die gelykvorming van sy dood, sal ons dit tog ook wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet dat ons ou mens saamgekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak word nie en ons nie meer die sonde sou dien nie. Dis is 'n groot waarheid wanneer God sê dat hy kan ons vrystel het van die lewe in Adam en ons gekoppel het aan die lewe in Christus. Ons emosies en gevoelens sal ons anders vertel, maar God wil hê dat ons hom moet glo, ongeag hoe ons voel. Want as God sê, is waar. Kom ons soek vir Johannes 14 vers 6. Wat sê, Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En daar sê jy, waarheid. As ons dit glo, ten spyte van ons gevoelens,
sal ons ontdek dat dit waar is. Gevoelens en emosies verander, maar God bly dieselfde. Onthou die eerste deel van Godse plan van verlossing, hy het ons geregverdig. Dit is klaar. Dit is, daar is niks meer nie. Dit is dit. Elke dag, wanneer situasies op ons pad kom, wat ons versoek, en ons, om ons gevoelens te glo, omdat moet ons onszelf herinner aan wat God sê, want dit is waar en is, en ons daarop kan vertrou, al voel ons nie so nie. Ons sal baie keer voel dat ons nie dood in Christus is nie, en dat hierdie bose natuur van Adam nog steeds baie lewendig is. Wie sal ons kies om te glo? Ons veranderlike gevoelens, of die onveranderlike een wat ons lief het? Vir sommige sal dit makkelijk wees om te op te hou, te jok, steel en ander uiterlike dinge. Maar selfs dan sal ons vind dat ons nog in slawernij is en ons nie die krag het wat ons moet hê om ons christelike ervaring nie. Romeine 7 vers 18 tot 21 en 24 tot 25 sê, want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goed woon nie. Onthou, dit is Paulus wat dit skrywe. Okay? Hy sukkel. Want om te wil is by my aanwesig, maar om goed te doen, dit vind ek nie, want die goeie wat ek wil, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek nie dit nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. Ek vind dus hierdie wet, as ek die goeie wil doen, is die kwaad by my aanwesig. Ek, ellendige mens, wie sal my verlos van die lichaam van hierdie dood? Ek dank God, die Jesus Christus, onze Here. So dien ek self dan wel met die gemoed die wet van God, maar met die vlees die wet van die sonde. Wat is verkeerd met die persoon wat hierdie innerlijke konflik in hulle self ervaar? Hulle het nie geleer dat daar is een goeie kant van die vlees, maar dit is net so sleg soos die slegte kant. Dit is eie poging, of in Engels self-effort. Wanneer ons probeer om iets vir God te doen, om een guns of een plezier of een bevordering te kry vir onszelf die dinge wat ons doen vir God. Dit is net so erg soos die slegte dinge, omdat dit albei in die vlees gebaseer is. Ons moet onszelf herinner aan die waarheid dat God verklaar het dat daar is niks wat ons vir hom kan doen nie, maar dat hy alles deur ons wil doen. Dit is wanneer ons verlos word en heiligmaking ervaar. Wanneer ons in staat is om ons gedagtes, emosies en wil onder die beheer van Jesus Christus te bring, sal ons die mens word wat God ons bestem het om te wees, in die verheerlikte krag van die opgestaande Christus. Dit is heiligmaking van die siel, en dit is bedoel vir die nou, en nie vir die toekomst wanneer ons sterf en hemel toe gaan nie, maar vir ons dagelikse bestaan. Ons het geleer wat God vir ons in die verlede gedoen het, die regverdigmaking van ons gees deur Jesus Christus se kruisdood. Dit is 'n voltooide werk. Ons het geleer
van God se plan vir ons siel. Sy heiligmaking wanneer ons gedagtes, emosies en wil onder Jesus Christus se beheer gebring word. Dan sal ons begin om die krag van die opgestaande Christus te lewe. Dit gebeur voortdurend in die teenwoordige tyd. En hierdie werk sal slegs finaal voltooi word eendag wanneer ons sterf. Wanneer die laaste deel van ons wese, die liggaam sterf, sal ons finaal verlos word en 'n verheerlikte liggaam ontvang. Romeine 8 vers 30 tot 31 sê, en die wat sy hy van tevore oordeneer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God is vir ons, wie kan teen ons wees? Dit is eendag, dit sal eendag in die toekoms gebeur. Vir sommige sal dit 'n lang tyd wees, vir ander nie so lank nie. God se plan vir ons liggaam word verheerliking genoem. As God sy belofte vervul om ons gees te verregverdig en heiligmaking vir ons siel te bewerkstellig, sal hy ook in ons liggame verheerlik. Dan sal ons voor hom staan, gees, siel en liggaam, perfek en volbring. Romeine 8 vers 11 tot 13 en 16 tot 17 sê ook, en as die gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak, soos deur sy gees wat in julle woon. Want as julle na die vlees lewe, dan sal julle sterwe. Maar as julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Die gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus. As ons naamlik saam met hom ly, so dat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Dit is die hele boodskap. Daar is die drie tydsbegrippe, verlede, teenwoordige en toekomstige. Ons het die drie dele van die menslike liggaam, die gees, die siel, en die liggaam, en ons het die drie dele van Godse verlossingsplan, wat hy beloof het, as ons in hom glo. Die vorige boodskap wat ek vir julle gedeel het, met julle gedeel het, het gegaan oor die beloftes van God. Wanneer iemand vir ons iets beloof, verbind hulle self om van hulle self te gee. Wat het God vir ons gees beloof? Ons was gered toe ons in Jesus Christus geglo het. Dit is regverdigmaking. Wat beloof God vir ons siel? Ons word gered omdat die karakter van Jesus Christus nou in ons lewe sigbaar is. Dit is heiligmaking. Wat beloof God ons eendag in die toekoms vir ons liggaam? Ons sal gered word na ons dood en opstaan met 'n verheerlikte liggaam en in die teenwoordigheid van die Seun van God staan. Dit is verheerliking. Almal is gewaarborg omdat dit God dit beloof het. Wat moet ons doen? Romeine 12 vers 1.
gee ons die antwoord. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle jou liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevalle offer. Dit is julle redelike godsdienst. Dit is die mees redelike, intelligente, doelgerigte ding wat ons kan ons met ons lewens doen. Is om ons self aan hom te gee en vir hom te lewe. Vader God, leer ons om hierdie magtige waarhede uit die boek van Romeine. Leer ons alles oor regverdigmaking, heiligmaking en verheerliking. Help ons om dit in die praktyk toe te pas, sodat ons die wonderlike potensiaal wat moontlik is vir elke heilige die inwonende teenwoordigheid van Jesus Christus te kan vervul. Ons bid dat Jesus Christus in ons waargeneem sal word, dat hy in ons lewens verheerlik sal word en dat ons, soos Paulus, kan verklaar dat ons nie skaam is oor die evangelie van Christus nie, want dit is die krag van God tot verlossing vir elkeen wat glo. Amen.